Baie welkom en ek kort mense hierso. Wat? Hallo! Ja, hallo, goed daar. Hallo! Okay, goed. Baie welkom by vanoggend. Ons gaan vandag kyk wie die langste asem. Nee, nie nou nie, wag eers. Wag eers. Kom ons gaan eers so maak. Ek gaan vir elkeen 'n glas water gee. Oeh, wat? Moet jy nie vir Nee, ek hou nie van water. Water is goed vir jou. Ek soek blou. Ek sit ja. Dis Wat? rooi, nie geel. So ons gaan jy moet een teug vat. Dan kyk ons wie kan die meeste water net met een sluk vat. So jy mag net een sluk vat. Wag, hoe werk dit? Moet ons eers asemhaal of moet ons Maak nie saak nie. So ek gaan tel. Soos Ja. 1 2 3. Een sluk. Stop. Ah, kom eens hier kroek. Hey, Corneille. Ek het vir my die bloue gegee. Toe vat ek die rooi. Is tegnies die bloue, maar Nee, daai sal Can't werk. argue with his assessment. Ek verstaan jou. Okay, nee. Ek dink kom ons kyk bietjie langs alle asem ophou. Okay. 1 2 3. 128. Maar nou is begin tel nou. Wat is dit nou? Ek verstaan nie. Nee, julle Ja, ek het nou moet ook gelyk op wen. Julle het dit nou verkeerd. Julle het dit nou verkeerd. So, ons dra vandag oor. Oh, kyk hoe cute. Ja, niemand kan sien nie. Oh, kyk hoe Okay. cute. Ons dra vandag oor asem in en asem uit. Hierdie kak kan langer sy asem inhou as julle. Kyk, ek doen nog steeds. Okay. Nee, okay. Goed. So, nee. Alright. So, ons gaan praat oor asem in en asem uit. So, ook, dis hoekom dit belangrik is. Okay. So, kom ek verduidelik jou. So, as ons asem inhaal, maak almal by die huis maak. Okay, so dan kry jy suurstof in jou, jy kry suurstof in. Okay. En as jy uitasem, Dan as ek kool uit. Koolstof. Koolstofdioksied. Dankie. Kool Oh, is lekker. nee, nie monoksied nie. Nee, koolstof. Okay, so jy het die regte asemhaling nodig as jy hardloop. Want anders hardloop nie baie gemaklik nie, stem jy saam? Nou om dit te verduidelik, daar is 'n baie goeie verhaal in die Bybel. Dit gaan oor Jona. Jona, die een wat ingesluk is deur 'n leeu. Vis, vis. 'n Vis. Hy is nog steeds 'n vis. En die vis het ook nog visse ingesluk. Verstaan jy? Dit was 'n baie besige vis daai. Ja, Okay, so Jona lees ons in die Ou Testament. So Jona het gesukkel met sy asemhaling. Hè? Huh? So wat gebeur is, asemhaling is baie belangrik. Stem jy saam? Mm. Ja. Anders is ons almal nou dood neergeval. So hy het 'n opdrag gekry by die Here. Hy moet vir die mense gaan vertel van die Here en weet jy wat wil hy doen? Hy wil Hy wil lewe. ingesluk word. Hy wil dit nie doen nie. So hy het weggekruip. Hoe kruip jy weg vir die Here? Jy kan, ek dink jy kan nie. Jy kan nie, Ah. jy kan nie. Nee, so hy het gedink hy gaan op 'n boot wegkruip vir die Here. En wat gebeur toe met die boot? Wat Toe het die gebeur? leeu hom ingesluk. Man, wat gebeur toe dat daar op 'n boot is? 'n vis en vang. Nee, dis daar 'n storm. Daar was 'n Oh, daar was 'n storm. Ja, dis hy, verstaan? En toe sê hy, okay, hy weet hoe is die Here dat my gekry. Hy sê vir die ouens, gooi my oor die boot. Gooi my oor die boot. Okay. En toe stuur die Here 'n vis en die vis kom, klop, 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 en hy sukkel weer. En hy spoeg hom uit hy Ninive waar hy moet wees. Ek sien nou nie. Wonderlik. Okay, Dan sê jy so, ja. daar's 'n storie. So, in asem en uitasem is om te bid. So Jona gaan hy weg, want as ons bid dan praat ons na die Here, stem julle saam? Ja. So gebed is baie belangrik. So toe hy wegkruip, toe vergeet hy om asem te haal, want toe praat hy nie met die Here nie. Toe kom daar 'n vis en sluk hom in. Maar toe hy weer met die Here begin praat, toe spoeg die vis hom uit en hy gaan Ninive toe en hy praat en alle mense kom tot bekering. So dis wonderlik, né? Oh, So, dis wonderlik. ek dink dit is baie Baie goed. fantasties. So Jona 2 vers 19 sê, dis nou terwyl hy nou tot sy sinne gekom het. Toe sê hy, terwyl ek 'n loflied sing, wil ek aan U 'n offer bring. Wat ek beloof het, sal ek doen. My hulp kom net van die Here af. So hy gaan doen dit. Nee, nie daar se liedjie nie. Alright. Ek weet daar is 'n liedjie. Nee. Maar die volgende een is 'n liedjie. Is dan nog een. The ways of the passion. Nee. Onthou dit daai. Luf hom in die trane, luf hom in die hart. Luf hom in die dinge van ware. Alles wat asem het, loof die Here. Alles wat asem het, loof die Here. Dis waar hy vandaan kom. So, as ons asem het, moet ons die Here loof. So gebed is baie belangrik. Asemhaling om te hardloop, want ons doen, watse reeks doen ons nou weer, Here? The Amazing Race by die huis. Ja, soos ons reg wil hardloop, moet ons asemhaal. Soos ons reg wil asemhaal, moet ons gebid. Gedurig bid, né? Sê jy saam? Ja. Yes. Okay, so onthou om te bid. En om asem te haal. Lees jou Bybel, bid elke dag. Bid elke dag. Ons sing elke dag. Lees jou Dit is nie Bybel. te erg. Elke dag. Baie. Groei, groei.